is zoals die ingang van die plaas. Wat is lekker makkie zo. Die grond is een baie los zand. Bome wat jy hier sien is billise ring. Baie mooi, mooi oopveld. Twee huise van 500 vierkante meter elk. Ik zal nou nader stap en beter foto's en video's neem. Kijk, hier is die ene huis. Die huise lê aan die voet van die koppie. Die huis is so uitgelê, elke slaapkamer het sy eie deur na buiten, ook sy eie badkamer. En hierdie is nou die kombuis area en so aan, en daai kant is ook weer twee slaapkamers. En hierdie kant is ook twee slaapkamers, so dis vier slaapkamers in totaal, met die kuier area hier, kombuis hier in die middel. Ok, hier is die ander huis, hy lê ook hier aan die voet van die berg. Daar is die eerste huis waar ek nou was. En dan die bos, daar staan rooibokke. Daar is hulle. Daar is rooibokke. En in elk geval. Ja, so dis hoe dit hierby. Die tweede huis lyk, en dan bietjie nader stap. Hierdie huis se uitleg is dieselfde ook as die vorige huis. Aan die woorde, jou kamers en die kombuis lê alles so in een lijn, so al met die stoep af, so dat elkeen directe uitgang het na buiten, met die kombuis dan centraal geleë. En hierdie tweede huis het net drie slaapkamers, maar daar by die kombuis is trappe op na nog so wat ons noem een ramkampie, daarbo. Sien daar gaan die trappe, daar is nog so ramkampie. Hier is nou die achterkant van die tweede huis. Sy kuierplekkie. Ja, hy is nie efkom krag op die plaas nie, so hulle gebruik alternatieve energiebronne hierso. Ja, die werwe, die huise is omhein, elkeen op sy eie. Met elektrische heining om die wild uit te hou. Hier is die ander huis heining. Twee huise lê by mekaar. Groentetuintjie, seker maar sommer net vir die werkers vir hulle self. Nou kyk wie kom kuier hier. Sommer op die grasperk.